Hallo julle, baie welkom by Koffie met die Koning se heel eerste online Bybelstudie. My naam is Marida Stoyer. Hierdie is dalk 'n bietjie anders as wat jy gewoond is vir 'n Bybelstudie, maar ek betregtig dat dit vir jou sinvol sal wees en dat dit vir jou goed sal wees om deel te wees hiervan. Nou by gewone Bybelstudie sou ons dalk nou 'n bietjie die geleentheid gehad het om mekaar voor te stel. So ek wil net so 'n bietjie van myself vertel. Ons woon in Sasselburg en ons het 3 dogtertjies. Ok, wat nou ook nie regtig meer so dogtertjies is nie, ons tref nou die tienerstadium. Hulle is nou 13, 14 en 15 jaar oud. En ons leer allerhande nuwe dinge deur hulle, van vlogging en allerhande TikTok en Instagram sensations. Maar hulle hou ons gelyktydig op ons tone en op ons knieën. Dis 'n groot plesier met hulle in die huis. Hier in hierdie grendeltyd het hulle nou onlangs, natuurlijk is hulle nou al lank hier op die werf, horizon nou baie ingeperk, kan hulle nie meer mall toe gaan of gaan window shopping doen nie. En nou die dag kry ek hulle so deur die huis stap, deur mekaar se kamers, selfs deur ons kamer, en ek vra wat is aan die gang? En hulle vertel my nie, hulle is besig om te kyk, rond te loop en te kyk, wat wil hulle hê as daai een sou doodgaan? Mens noem dit testament shopping. Ek het nog nou nie van testament shopping gehoor nie, en ek is dankbaar om te sê, ons is nog besig om mekaar dood te maak nie. Maar ja, dit is 'n interessante tyd, hierdie grendeltyd. Niemand van ons het dit geken vooraf nie, maar ons geniet dit rarig. Ek geniet die by mekaar wees, die familietyd en die rustigheid daarvan. Maar dit sluit op 'n manier aan by ons Bybelstudie van vanoggend. Ons raak so rustig, maar ek weet nie by jou nie, by my moet ek regtig tyd maak om stil te gaan sit en stilte tyd te hou, want op 'n manier is daar nou soveel ander goed wat my besig hou. My broer sê nou die dag met hulle 3 klein seentjies, hy moet nou gelyktydig 'n programmeerder, 'n voltydse handyman, 'n voltydse janitor en 'n voltydse kleuterskooljuffrou wees. En tussen dit alles deur is hy ou behoorlik besig. Dit gebeur baie keer dat ons nie tyd maak vir stilte tyd nie. 'N dag vul homself. Maar gelukkig dien ons 'n wonderlike God. En hy kom staan by ons stil. En my gebed is regtig dat ons vandag kan stil staan by die Here en ook kan hoor wat hy vir ons te sê het. So kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat ons in U teenwoordigheid kan kom wees. Dankie dat ons hierdie geleentheid aan U kan opdra. Here, ons wil vra dat U deur die Gees by elkeen van ons teenwoordig sal wees. Wil U die woorde wat ons vandag gesels in ons harte kom invertaal, dat dit vir elkeen van ons sal sin maak en relevant sal wees in 2020. En dat ons so bietjie nader sal kom aan hoe U wil hê ons moet lewe en wie ons moet wees, sodat ons U naam kan verheerlik, soos wat U dit bedoel het. Amen. Nou ja, 2020 is 'n besonder vreemde jaar. Hierdie ding van isolasie en afsondering is nie iets wat ons ken nie. Ek vermoed dat daar in die jare wat voorlê 'n hele klomp studies gedoen gaan word oor hoe dat mense hierdie hanteer het. Nou in 1 Konings 19 lees ons spesifiek ook oor 'n tyd in Elia se lewe wat hy geïsoleer en afgesonder was en die pad wat die Here met hom gestap het. Maar voor ons dit lees, wil ek net so 'n bietjie agtergrond gee. In 1 Konings 16 aan die einde lees ons van koning Agab wat aangestel word as die nuwe koning oor Israel. Hy volg sy pa Omri op, maar hy was 'n besondere slegte koning. Hy het nie die Here geëer nie. Die King James vertaling sê dit mooi. Hulle sê vir koning Agab het die slegte goed van al die vorige konings maklik gekom. En dan het hy nog 'n klomp ander slegte goed ook gedoen. Nou die grootste ding wat hy gedoen het, fout wat hy gemaak het, is hy het met Isebel getrou. Isebel was die dogter van die koning van Sidon. Hulle was Baal aanbidders. Sy naam het trouwens ook daarna verwys, koning Etbaal. En met Isebel in die koningshuis van Israel het Agab begin om Baal aanbidding te bevorder. Hy het tempels gebou en gewyde palen waar daar aanbid kon word. En die Here het gesê, dit is verkeerd. Ek hou nie daarvan nie. En hy het vir Elia gestuur met 'n boodskap na Agab toe. Hy het vir hom kom sê, daar gaan droogte wees, en dat hy die reën en die dou gaan laat opklaar. Nou, dit was 'n direkte aanval op wie en wat Baal is, want Baal was die natuurgod, hy is die god van storms en van donderweer en van reën en van vrugbaarheid.
en vir Elia om te kom sê, die Here sê, hy gaan droogte bring, hy gaan die reën in die wintermaande en die dou in die somermaande gaan hy dat laat wegbly, was 'n spesifieke verwysing na Baal. En Agab het nie daarvan gehou nie. Agab het Elia begin vervolg, hy het die Here se profete probeer doodmaak, ons weet dat so 100 oorgebly ten minste, maar hy het 'n groot slagting tot gevolg gehad. En dan het Elia, toe het hy gevlug, hy was na Kritspruit toe gewees, en ons ken die verhaal hoe dat die kraaie vir hom gesorg het daar. Nou, dit is interessant dat kraaie vir hom sorg, want kraaie was nummer 1 onrein diere, en nummer 2 is kraaie nogal vraatsigtig. Die kraaie sal nie sommer vleis los vir iets of iemand anders om te eet nie. Maar het is die Here se manier hoe hy ook kom wys, hy is die heerser oor die natuur, hy is die God oor die natuur, en hy span die natuur in tot sy eer. En dan droog die Kritspruit op, en natuurlik sou die Here die water in die Kritspruit kon laat aangaan, maar God se plan neem Elia hiervan af na Sarfat toe. In Sarfat ontmoet hy 'n weduwee. Ons ken die verhaal waar die olie en die meel in haar kruik en haar kan nooit opgeraak het in die tyd wat Elia by haar was nie. Haar seentjie wat oorlede is, en hoe dat die Here deur Elia ook die seentjie weer uit die doodheid opgewek het. En dan stuur die Here vir Elia terug na Agab toe en hy sê, gaan sê vir Agab, ek gaan weer reën stuur. Maar eers moet jy die hele volk Israel en al die Baal profete by die berg Karmel kry. Vir een of ander rede luister Agab en hulle kom allemaal daar by mekaar. En dan is ek seker, het jy weer kinderbybelprentjies in jou kop van die twee altare wat Elia laat bou het en hoe dat die Baal profete gebid en geskree het. Elia wat hulle aanmoedig, sê, miskien slaap Baal, skree bietjie harder, dalk sy op reis, uiteindelik die mense wat al hoe harder skree, wat hulle self seer maak, maar niks gebeur nie. En dan kom Elia, en dan bid hy vir die Here, en wat mooi is, hy vra nie vir donder, weer en blitse nie, hy vra hier in hoofstuk 18 vers 36, vra hy net, jy kan dit gaan lees, die twee verse daar, Here, kom wys u heerlikheid, kom wys u grootheid vir hierdie mense, dat dit u is wat hulle harte weer tot u bekeer. En dan stuur die Here hierdie geweldige vuur, wat die 12 waterkruike wat hulle daaroor uitgegooi het, en die voor rondom sommer opslurp en droog laat word, en die volk sien wie regtig God is. Baal kon nie die natuur beheer nie, en God kom ten spyte van die water selfs, die offer opslurp. En dan word die Baal profete vermoor, en Agab en die Here gee weer reën. Agab gaan terug na Isebel toe en hy gaan vertel dit vir haar. En nou skielik, na hierdie fisieke, geestelike hoogtepunt, hierdie, nie net by die Baal profete nie, maar Kritspruit, hoe die Here vir Elia gesorg het, hoe dat hy deur die kruik, die voorsien het vir die kos vir hulle, hoe dat hy by Baal hierdie wonderwerk gedoen het, die seentjie wat lewendig gemaak is. In spite van dit alles, dan skrik Elia so, wanneer Isebel nie van plan verander nie, en wanneer sy die volgende sê, in hoofstuk 19 vers 1, Agab het vir Isebel vertel, wat Elia alles gedoen het, ook dat hy al die profete om die lewe gebring het. Toe het Isebel 'n boodskapper na Elia toe gestuur en vir hom gesê, mag die gode my om die lewe bring, as ek nie teen môre hierdie tyd met jou gemaak het, soos jy met die profete nie. En dan vers 3 sê, Elia het bang geword en terwille van sy lewe gevlug. En nou sien ons 'n tyd van afsondering en isolasie in Elia se lewe, wat ons eintlik verbaas. Hy kom van hierdie geestelike hoogtepunt, hierdie klimaks af. Isebel sweer by die gode, wat Elia nou net bewys het as dood en magteloos, sweer sy dat sy sy lewe sal neem. En arme Elia slaan 'n depressie wat ons nie heeltemal kan verstaan nie. Maar ons lees verder in vers 3. Ons het gesê, Elia het bang geword en terwille van sy lewe gevlug. Toe hy by Berseba in Juda kom, het hy sy slaaf daar agtergelaat. Nou, dit beteken, as 'n profeet sy slaaf agterlaat, dat hy soort van die handdoek ingooi. Hy bedank as profeet, dit is nou verby. Vers 4, Elia het self het egter dagreis ver die woestyn ingegaan. Daar het hy onder 'n besembos gaan sit en gewens hy gaan dood. Hy het gesê, nou is dit genoeg, Here, neem my lewe, want ek is niks beter as my voorvaders nie. En dit is baie interessant om Elia, die een wat nooit dood is nie, wat die Here opgeneem is na die hemel toe,
hier te hoor sê, hy wil liever doodgaan. Sy lewe is nie die moeite waard nie. Vers 5, toe gaan lê Elia en hy daar onder 'n besembos aan die slaap geraak. Toe hy hom weer kom kry, skud 'n engel aan hom en sê, word wakker, eet. Toe hy opkyk, sien hy by sy kop roosterkoek wat op warm klippe gebak is en 'n kruik water. Hy het geëet en gedrink en weer gaan lê. Die engel het 'n tweede keer aan hom geskud en gesê, word wakker, eet, anders sal die pad vir jou te lank word. Toe staan hy op en hy eet, en deur die krag van die kos kon hy 40 dae en 40 nagte lank loop tot by Horeb, die berg van God. Dit is dieselfde berg waar God vir Moses en die Israeliete ontmoet het, baie ver suid. Elia het in 'n grot ingegaan en die nag daar deurgebring. Toe die woord van die Here tot hom gekom en vir hom gesê, wat maak jy hier, Elia? Hy antwoord toe, ek het my met hart en siel gewy aan u saak, Here Almagtige God. Die Israeliete het die verbond met u verbreek. Hulle het u altare afgebreek en die profete doodgemaak. Net ek alleen het oorgebly en hulle soek my om my ook om die lewe te bring. Maar wat interessant is, dit is nie heeltemal waar, soos Elia dit verduidelik nie. In die eerste plek sê hy, die Israeliete het die verbond, hulle het die altare afgebreek en die profete doodgemaak. Dit was nie die Israeliete nie, dit was koning Agab wat dit gedoen het. Hy het die tempel of die altare afgebreek en hy is die een wat die profete doodgemaak het. Die Israeliete is trouwens die ouens wat nou net by Karmel weer oortuig is van die Here se heerlikheid. Hulle is op hierdie stadium positief oor die Here, maar die manier hoe Elia dit hier verduidelik, is die fokus net so bietjie op 'n ander plek. En dan sê hy, net ek alleen het oorgebly, en hulle soek my om my ook om die lewe te bring. En dis ook nie heeltemal waar nie, want ons lees dat 100 van die mense, van die profete, deur Obadja gered is, 'n hoofstuk of 2 vorentoe. Maar as 'n ou so neerslagtig en so moedeloos is, dan fokus ons baie keer op die deel wat ons wil sien. Ons kyk deur 'n lens soos wat ons daarna wil kyk. Skielik was daar 'n ons trek by vers 11, maar die Here sê toe vir Elia, kom uit en gaan staan op die berg voor my die Here, ek wil verbygaan. Skielik was daar baie sterk wind wat die berg stikkend geruk het en die rotse gebreek het voor die Here. Maar in die wind was die Here nie. En dit is interessant, want vorige kere was die Here al in die wind. Ons lees van die storm op die see, ons lees van Petrus wat ook in die storm geloop het, ons lees van die storm waar Jona in die boot was, waar die Here die boodskap gebring het en vir die bemanning gesê het, hoorie, daai ouetjie daar onder in die boot, hy hoort nie daar nie. Hy is op Tarsis toe en hy moet eintlik Ninive toe gaan. So die Here het al deur die sterk wind en storms gepraat. Na die wind was daar 'n aardbewing, maar in die aardbewing was die Here nie. En ons weet dat die Here al deur aardbewings ook gepraat het. Met die Paulus en Silas wat in die tronk was, was daar aardbewing en die tronk se deure het oopgegaan en al die stories wat daarna gevolg het. Met Jesus se kruisiging, die voorhangsel geskeur het, was daar ook 'n aardbewing wat vir ons 'n groot boodskap gee van God se heerlikheid, God se grootheid. Paar keer wat die Here al deur aardbewings gepraat het, ook by die berg Horeb ook, toe Moses voorheen daar was. En dan vers 12, na die aardbewing was daar 'n vuur, maar in die vuur was die Here nie. En ons weet dat die Here al deur vuur ook gepraat het. Hy het met Moses self deur die brandende braambos gepraat. In die Nuwe Testament word die Heilige Gees deur vuur vlamme voorgestel. Maar hierdie keer in die vuur was die Here nie. En na die vuur was daar 'n fluistering in die windstilte. En skielik hoor Elia die Here. Vers 13 sê, toe Elia dit hoor, het hy sy gesig met sy mantel toegemaak en by die bek van die grot gaan staan. Die fluistering in die windstilte laat Elia uitkom, maak sy gesig toe en kom staan by die ingang van die grot. Toe hoor hy 'n stem wat vir hom sê, wat maak jy hier, Elia? Dit is asof die Here vir Elia sê, jy is op die verkeerde plek. En hy het geantwoord, ek het my met hart en siel gewy aan u saak, Here Almagtige God. Die Israeliete het die verbond met u verbreek.
Hulle het die altare afgebreek en die profete doodgemaak. Net ek het oorgebly en hulle soek my om my ook om die lewe te bring. Selfe story, wat Elia nou net gesê het. Vers 15, maar die Here sê vir hom, draai in jou spore om na die Damaskus woestyn toe. En as jy daar aangekom het, moet jy vir Gesaël salf tot koning van Aram. Jy moet ook vir Nehu, seun van Nimsi, salf tot koning van Israel. En vir Elisa, seun van Safat, moet jy salf tot profeet om jou op te volg. En dan gaan die verhaal verder. Die Here vra vir Elia, wat maak jy hier? Jy is op die verkeerde plek. Jy het die verkeerde spore getrap tot hier toe. Draai in jou spore om, gaan terug Damaskus toe. Hier het ek vir jou 'n taak. En die Here gee vir hom 3 groot take. Hy moet 2 konings en 'n opvolger vir hom gaan salf. Nou, hierdie boek is nie 'n geskiedkundige boek nie. Konings word deel van die geskiedkundige boeke geklassifiseer in die Bybel. Maar dit is nie 'n boek wat vir ons iets van die geskiedenis probeer leer nie. Dit probeer baie eerder vir ons iets van die God van daai geskiedenis leer en van die verhouding wat hy met elkeen van ons wil hê. My oudste dogter sê baie keer dat die Here die sleutels van ons hart ken. Hy weet op watter manier moet hy met ons praat sodat hy daar diep binne raak wat ons sal hoor en sal verstaan. En dit is wat die Here hier met Elia gedoen het. Al het hy voorheen deur vuur en aardbewings en storms gepraat, nie hierdie keer nie. Hierdie keer het Elia 'n windstilte nodig gehad om God se fluistering te kon hoor. Nou ek wil julle nou aanmoedig as ons nou hierna gaan gesels dat ons bietjie dink. Ek het 3 vrae. Die een is wat het hierdie boodskap wat leer hierdie boodskap ons van God? Die tweede vraag wat ek het is wat was die boodskap vir die oorspronklike lesers hierin? En die derde vraag is, wat is die boodskap vir ons vandag in 2020? So, ek het 'n lekker koffie hierop. Ek gaan nou vir my koffie maak. En ek hoop jy het 'n lekker koffie. Dan gaan ons lekker verder kuier met WhatsApp. Jy is welkom om te tik of 'n voice note te stuur. Kom ons vertel vir mekaar, wat val ons op van hierdie deel wat ons nou gelees het?